Vaarwel, George Coetzee. Ek hoop jy vind jou spookpad dan. Vaarwel. Nie tot ziens nie. Come on, George. It was nice having some company for a change. But it's done now. Jy moet nie weer hierin kom nie. Jy moet huis toe gaan. En jy moet nie weer terugkom nie. Jy het beloof. Het was soveel makkeliker gewees het as ek 'n goeie rede gehad het. Maar jy verwag van my om alles net so te aanvaar. Sonder enige redelike verklaring. Come on, Samantha. As dit ook weer regte naam is. Ek probeer jou beskerm. So sê jy die hele tyd. Teen wat? Me. Promise. Ek steek jou weg, Samantha, van die tankwa.